gaan weer so 'n 3 batsman innings doen vandag. So 3 van ons man, ek is die opening batsman. Small, medium, large, ek bedoel myself, Emil en Konrad. Soos jy wil vat, vat hom. Sy skoen of die hemp jou pas, trek hom aan. Goed, wat is jou mandaat? Ek gaan meer met die approach om te praat met die jong mense. As jy voel jy is jong, vat hom. Jy weet, is die paar ouer mense ook, as jy moes nou by Spurs somtijds sit, en jou kinders is daar, en hulle bring jou kinders se kos eerste. Dan jy sommer klaar bid, maar hier en daar vat jy. Jou kos gaan kom, jy kan 'n chippie proe, of wat ons nou gaan deel, maar ek praat vanoggend reguit met die jong mense, wat is jou mandaat? Wat maak jy met jou mandaat? Pastor Emir het so 'n paar weke terug gepraat oor, jou mandaat gee vir jou krag, en hy beam jou. Ek wil vra vandag, ek wil 'n bietjie recap, wat doen jy met jou mandaat? Want daar's 'n mandaat op jou lewe, James, wat net jy kan uitlewe. Net jy. Ek kan dit nie doen nie. Jy moet uitlewe. Judah, daar's 'n mandaat op jou lewe wat jy moet uitlewe. Daar's 'n rol wat jy moet speel op aarde vir God se koninkryk. Ek kan nie vir jou speel nie. Jy's deel van die puzzle piece. Jy's deel van daai komponent wat seker maak dat die koninkryk van Christus op aarde geskied. En jy is deel van dit. Wat maak jy, Alexander, met jou mandaat? En daar is 'n rol wat jy moet speel. You are part of this puzzle. Wat maak jy daarmee? Ons weet en ons is bewus daarvan dat daar 'n mandaat op ons lewe is. En is tyd dat ons daar verantwoordelikheid moet vat. Dis tyd vir ons as jong mens, jy is jong mens, om seker te maak. Dis nou wat God vir my wil hê. En ek moet opstaan. Verantwoordelikheid vat vir my lewe en sê, dis wat ek glo God het in stoor vir my, dis my mandaat. Hy het vir jou 'n plan vir elke dag. Ons weet wat Efesiërs 2 vers 10 sê, ons gaan hom net gou lees. Soos in cricket, soms het jy 'n runner, iemand wat vir jou run, hardloop, het jy daar gesien? James, jy weet waarvan ek praat, nee. Nou hierso my Afrikaans lees is soos, goeiemôre hond, kat, pet. So ek het 'n leser, 'n runner, John Dean, lees vir ons asseblief wat Efesiërs 2 vers 10 sê dan Afrikaans. Want ons is God se maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. Soos ek weet as 'n mandaat, weet ek dat God klaar vir my my pad, he created my path. Hy klaar vir my daai gang klaar, my weg is klaar gebaan. En ek en jy, wanneer ek verantwoordelikheid vat vir my mandaat en besef, wow, dis tyd, dan kan ek net wandel. Dis nie moeilik nie. Al wat ek en jy moet doen, is wandel en weet dat ek 'n mandaat is en in daai pathway, daai weg wat God klaar gebaan het, jy moet dan wandel. Maar, dis moet soms moeilik, want ons is op aarde, maar nie van die aarde nie. Nou, ons het 'n mandaat vanuit die gees te kry, die hemel uit, van God uit te kry, wat kom lê in ons gees. En dan is ons in 'n wêreld wat nie operate vanuit daai mandaat nie. Ons is in 'n wêreld wat nie verstaan, wow, hier's iets binne die ou maar jy moet uitleef. Daar's twee sisteme, die goddelike sisteem werk wat in jou gees lê, funksioneer op waarheid. Maar die wêreldse sisteem waarin ons in is, funksioneer op opinie en hy tackle jou siel. Hy gaan vir jou kom sê, nee, weet jy, dis so, opinie. So dis waarheid weens opinie. Nou ons het Suid-Afrika gebore, maar ons burgerskap is 'n hemelse burgerskap. Ons bly net hierso. Ons is net vir tydelik in die aarde, op aarde. Nou die aarde praat met ons deur ons siel soms met opinie. En soms vergeet ek as jong mens, wow, ek het 'n mandaat en ek is eintlik 'n burger van die hemel. Ek het 'n mandaat wat in my gees lê wat wandel in waarheid. Hy word uitgeleef in waarheid. Maar die wêreld praat so hard, Pastor Cornelius het al baie daar gepraat, die voices, what report are you listening to, the voices that shouting. Die wêreld praat oor opinie, maar ek en jy kan nie funksioneer volgens opinie nie. Dis nie ons design is nie. Ons operating system werk nie volgens opinie nie. Ons operating system werk volgens waarheid. Nou as jy verkeerde operating system op jou stelsel hardloop, dan gaan jy jou mandaat mis. Want jy werk met 'n stelsel vanuit opinie en nie vanuit waarheid wat uit jou lewe uit wandel nie. Ons moet ons denkpatrone verander, want die wêreld skree baie hard, maar ons moet onsself realign. Romans 12 vers 2 sê die volgende, John Dean is hier reg, Romeine 12 vers 2. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, so
zodat jullie kan beproeven wat die goede en gewelvallige en volmaakte wil van God is. Do not be conformed to this world. Moet nie settel volgens opinies van die wereld nie. Dit is nie hoe ons operating systeem werk nie. Judah, dit is nie hoe ons moet operate. Ons moet operate van die mandaat wat in ons gees het. En die gees functioneer volgens waarheid. Ons moet uitstaan volgens waarheid en nie volgens die opinie van wat die wereld sê nie. En hoe gaan ons dit doen? Hoe gaan ek en jy op aarde in suiverheid en in waarheid wandel? Dit is baie eenvoudig. Psalm 119 vers 9. Hier kom uit, James, dien is vir jou. Is jy recht, John Dean? Skop af. Waarmee sal die jongelinge sy pad suiwer hou, deur dit te hou na u woord? How shall a young man cleanse his way? By taking heed and keeping watch according to your word. Hoe gaan ek in hierdie wereld waarheid lewe? Ek moet woord inkry. Ek moet woord. As ek nie daai woord inkry nie, gaan hierdie wêreld met sy opinies gaan my boelie. Ek gaan nie kan hoor wat die waarheid nie. My siel, ek moet hierdie ding verander en dit begin by die woord. Begin om in te tap by die woord. Ek en jy moet in die woord inklim om te kan staan. Jou operating system se charging bay is die woord. Om daai waarheid te laat lewe, moet jy daai mandaat uit te lewe op aarde, moet jy inplak by die woord. As ons inplak by die opinies van die wêreld, raai wat gaan my output wees? Opinies, opinies, opinies. En kom ons kyk 'n excellent voorbeeld. Jesus ons gaan nie daartoe gaan nie, maar is in Lukas 4 waar hy vir 40 dae is hy daar en hy vas en hy spandeer tyd met God. En op die 40ste dag sê die woord, toe raak hy honger. Jesus, na 40 dae. Toe sê honger. Van ons is 40 minute, toe sê weer honger. So, Jesus, hy het van 'n mandaat gelewe vanuit God uit in waarheid. Sy vlees kon nie eens naby kom nie. Na 40 dae, okay, maar nou is hy honger. En hy is moeg en hy was heeltyd getemd en Jesus was daar. Na 40 dae is hy honger. Kom die duivel, kom die wereld met sy opinies. Hey, jy is moet die seun van God, nee. Nee? As jy die seun van God, is jy bietjie honger. Maak wat daar vir jou. Emiel, kiet nie paai. Maak wat daar vir jou broodjie. Jy is moet die seun van God. So hier kom die vyand, die wereld kom met sy opinie en hy wil hom attack. En wat sê Jesus, hy antwoord met die woord. Dit is geskryf. We shall not live by bread alone. Hy sla nie terug met 'n opinie nie. Hy sla nie terug met 'n ek is moeg, moenie nou kom nie. Hy sla terug met die woord. Die vyand in waarheid vanuit sy mandaat uit lewe hy die woord op aarde. Nie volgens opinie nie, want die vyand kom met opinies. Daarin daar's 'n paar verse, vers 8 ook in Lukas wil die vyand vir hom hele wêreld gee en hy reply, jy sal geen ander god aanbid nie. Wat hy reply mee is die woord. Wat hy met vol is die woord. Jong man, hoe gaan jy jou pad suiwer op aarde? Klim in die woord. Klim in die woord. Jesus was op sy gaarste. Hy was bietjie honger. Klaar. Die vyand kom. Hy staan op die woord. Nou jong mens, ek en jy soms as ons nou moeg is of geïrriteerd is, even ouer mens. Jy het bietjie rowwe dag gehad dat jy sien iemand kom nou net en hulle sê vir jou iets en wat jy so vir hulle jy net 'n sidekick gee, los my. Die vyand gaan jou op jou swakste tyd, gaan hy vir jou kom attack. James, jy is moeg. Daar's 'n ou by die skool wat sommer vir jou, by die waarsie wat vir jou gesê het, wat, dis glad nie die waarheid nie. Nou kom jou sussie. En dit tel jy, moet jy nog vir my ook kom? Ons moet nie, dis jou opinie, dis hoe die wêreld operate. Hulle gooi met jou opinies en verwag jy moet terugslaan met opinies, maar nee. Ons sien die woord, hoe gaan jy jou pad suiwer hou? Volgens die woord. Jesus was op sy gaarste. Kom die vyand en hy gee vir hom net woord. So wat ek vir jou wil sê, jong man, jong vrou, vat woord. Kyk vir die ou langs jou en sê, vat woord. Vat woord. Wanneer jy op jou swakste tyd is, vat woord. Vat woord. Ek het gaan kyk 'n bietjie na ou Paulus. Jesus, dis 'n snaakse perd die ou, hoor. Genade. Ou Paulus, Filippense 1 vers 21. Kom ons kyk gou wat sê daar by jou John Dean. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins.
For me to live is Christ, and to die is gain. En ek het bietjie gaan kyk na Paulus, en ek sien die wereld, het die ou bietjie kataza, maar hy was ook in die wereld. Maar toe hy encounter met God gehad het, was daar een mandaat wat kom vashou en klou, wat die wereld nie kon uit omkry nie. Hy het vasgaan een mandaat, toe hy encounter met God gehad het, toe gaan spandeer hy tyd in die woord, en daar het iets net geblei. Die vijand het gekom, en hulle moet ek gaan piets. Judah het een paar manne gevat, sê, die ou, is nie een gesonde ou nie, en hy verkondig die woord, kom ons piets om so'n bykie. En hulle vat hom in een bokskruid, en hulle roer vir Paulus. Maar Paulus lê daar, en hy is gepanel biet, ou maat, hy staan, maar hy, soos hulle omslaan, kry hy te smal. Want hy weet, sy mandaat word gebou, dit word sterker. Hulle piets om, nee, dit werk nie, die gooi hulle met een paar klippies, James, kan jy glo? Is my lê daar, hoor. En hulle gooi vir hom. Hulle gooi vir hom. Maar soos dit daar lê, word hy net sterker. En Judah, imagine, ek en jy gaan besoek vir oom Paulus die volgende dag in ICU en Medi Clinic. En hy kom maar aan, en Paulus lê daar nog net gestenig, hy is gips. Hy lê daar stijf, maar hy smaal so. Ons kom sê, oom Paulus, ons kom bid vir jou. Neem my maar, dat iets losgekom, hulle het my gestenig, maar in die gees, het daar iets opgestaan, en hy kan so staan in die gees, want die vijand, die wereld kan kom, hulle kan niks om doen nie, want hulle maak net sy gees sterker. Hy sê, om te lewe is Christus, to die is gain. So elke dag, maak nie saak wat gebeur nie, is Christus, en as hy my dood maak, yes, ka-ching, bonus, want as ek toch by hom, to live is Christ, to die is gain. Het Paulus' lewe sê ek, ja, alles wat hy doen, bring eer aan God. Hy retaliate nie met opinie nie. Toe die wereld om wil slaan, en wil ondersit, het hy gestaan, en hy het net sy gees, het net sterker geword. As ek en jy, as die wereld kom met opinies, met selfone, met dat, dis hoe jy moet lyk, dis wat jy moet dra, dis hoe jy moet wees, dis hoe moet jy reageer, as die opinies kom, vat jy dit? Of sê nie, ek gaan vanuit my mandaat lewe, want jy het een mandaat, wat doen jy met jou mandaat? Want die mandaat functioneer om waarheid, vanuit die woord. Laat die wereld jou mandaat beaam. Anderwoord, die opinies van die wereld, gaan jou drijf na die waarheid toe, wat binnen jou is, sodat jy mandaat en waarheid kan uitleef hier op aarde. En jy is een puzzle piece van Godse koninkryk op aarde, om jou mandaat uit te leef, en dis waar het so kardinaal is, dat jy moet weet, wat doen ek met my mandaat? Maak nie saak wat jy, hoe oud jy is, waar jy is in jou lewe nie, wat jy deurgaan nie. Daar is een mandaat wat God vir jou het, en jy moet seker maak, dat die wereld moet weet, hulle kan maar gooi, hulle het vir Paulus geroer, maar het hom net sterker gemaakt. My operating system is nie, word nie gecharged in die wereld, en sy wereldse opinies nie, maar dit word gecharged in die waarheid, gevind in die woord. Ek en jy moet onsself gaan fondasie dieper maak in die woord, so dat ons soos Paulus kan sê, en ons moet een mindset hê wat ons kan sê, elke dag is Christus, life is Christ. As ek doodgaan, wat a bonus, as ek anyway by hom, so wereld kom, help my, dat ek my waarheid kan uitleef, dat ek Christus kan wees op aarde, en as ek nie daar is nie, as ek anyway, saam met hom. Maar dit is een denkpatroon wat verander, dit is totale denkpatroon, en as jong mens moet ons daai denkpatroon begin aanleer, ontwikkel jou denkpatroon, dink anders, wat sal God sê? As iemand jou wil kom roof van jou selfoon, en hy staan daar met die vuurwapen, en hy sê, geef my jou selfoon, die normale reaksie is, oor, wacht net, ek heb net my simkaart uithaal, en geef my ma, vraag sy, hoeveel geld transfer, ma, net gevind, asjeblief, dankie, hy so, nee, jy vir haar ou sê, hoorie, kan ek vir jou eertam op jou foon sit, kan ek vir jou bid, jy kan my foon kry, sy backpack ook, vat alles, ek wil net vir jou bid, wat gaan aan by die huis, behere die mens, is fijn, jy kan alles kry wat ek het. Ek wil net vir jou bid. Ek wil net bietjie Christus wees vir jou. Ek wil net bietjie dat waarheid in jou lewe kom. Jy kom soos die vyand. Ek wil net vir jou bietjie waarheid gee. Ek wil net vir jou bietjie medikasie gee wat laat jou sal wakker word om sê jy het 'n mandaat van Christus. Jy het 'n verkeerde mandaat in my maat. Maar ons moet daai denkpatroon begin verander om te weet om te sê dis wat my mandaat is in Christus. Ek wandel in waarheid en ek lewe Christus. For life
is Christ, die is gain, vat woord. Baie dankie, ek gaan oorgee aan Konrad. Dankie, Grane. Ek het jou baie van jou illustratie van die duivel en Jesus geniet. Dit is die eerste keer wat ek die duivel hoor en ek kleerling accent praat. Halleluja. So, ek Grant en Emil was eerste jaar saam. Grant sê, dit is 2003. Ja, is lekker om saam te bedien met die manne en ek dink is een van my, is seker my laaste keer wat ek met julle praat voor ons gaan. So ek sal sê, ek mag 'n bietjie langer preek. Maar halleluja, so Grant het oor die jong mense gepraat. Ek gaan oor die, ek dink die meerderheid van die mense praat, dis van so 20 tot, wat doen jy, tot 60. So 20 tot 50, 20 tot 60, maar soos Grant sê, ons kan, maak jy saak wat die ouderdom hier is nie, kan jy seker beginsels uit die boodskap kry, en ek glo, selfs as het gefokus op sekere mense, is het ook belangrik vir allemaal om te hoor. So hierdie jare wat ek nou oor praat, die wereld of die mense daar buiten, hulle sê, dit's the prime years of your life. Ek weet nie hoe sê jy dit in Afrikaans nie, maar the prime of life, the prime years of your life. Dit is die jare waar jy die visie het, waar jy die passie het, en waar jy die energie het. Al die visie, in Joel 2 it says, your sons and your daughters shall prophesy, your young men shall see visions. My lewe leef voor my. Selfs is 'n bietjie af van die pad is, down the road, maar jy het nog steeds visie, is een leven van visie, is een tydperk van visie, is een tydperk van passie. Ek is op die piek van my natuurlijke kracht, ek is die piek van my natuurlijke, not necessarily IQ, but my brain power. Everything is at the peak of its powers, as they say in English. My life is at its prime. It is the best. Nou, baie mense saam met my stry en ek stem saam met jou, dit hoef nie so te wees nie, maar hulle sê, it's the best years of your life. Ek stem nie so veel saam met dit nie, omdat 20 het ek gesê, ja, now begins the best years of my life. 30, now being at the age of 40, now it's the best years of my life. So ek stem nie heeltemal saam nie, maar dit is wat hulle daar buiten sê, the best years of your life. Maar die probleem is, baie mense, en selfs baie mense in die kerk, we waste these years chasing the things of the world. Ons spandeer hierdie jare op die dinge van die wereld. En is nie op sonde nie, ek sê nie op sonde nie, maar ek sê op ons beroep, op ons our careers, our finances, our success. We build our lives in this time. And many times what happens is we end up spending and wasting our energy and our passion and our vision extending what? The kingdom of God or the kingdom of the world? As jy stap, as jy hemel toe gaan, what have you left behind? If you left behind an accounting job, wat doen dit vir die koninkryk van God? What do you leave behind? Everything you've placed all your energy, your passion into, your vision into. What have you built when you look back at it? And the problem is we spend the best years of our lives investing everything we have into the systems of the world, into the things of this world. And look, I'm not saying you mustn't look after your family. We get a job to provide, to earn an income, etc., etc. Dis nie wat ek sê nie, ons moet dit doen, maar what difference is our life making? Especially in this time period where it is the best years of your life. Ek sê tipe persoon, my stilte tyd moet die beste tyd van die dag wees. En vir baie van die jare was die oggend nie die beste tyd van my dag nie. Because I'm non-responsive. You don't greet me, I don't greet you, I don't respond. Ek is nie 'n oggend mens nie.
It was not the best time. So I would set about the best time. When I give offerings, if I have two 20 rand notes in my wallet, and one is gekrekel and one is, you know, those brand new notes. You don't smell it, but you know when it's just come out of the ATM, it's just so nice and straight. And the onion is so gekrekeld, and it was dear die taxi rank, it was dear die spaar, it was dear alles. I give that best one as the offering. That's my mentality when it comes to things of God. I want to give my very best. Maar die probleem is, in hierdie tydperk en hierdie seisoen van ons lewens, baie van ons spandeer die beste van ons tyd en die kwaliteit van ons tyd en ons energie en alles, ons sit het in van die, in die systeme van die wereld. My vraag is dus, wat 'n verskil maak jy, wat los jy achter, nadat alles klaar is? We spend these years trying to achieve success, fame, and fortune. Success, I want to have a successful career. Ek soek 'n huis met 'n swembad, met 'n tenniskort, met 'n wat ook al. I want to be driving this by the time I'm 40. Ek en my vrou het 'n storie gehad, was 'n paar jaar gelede, en ek was in Gauteng, en ek sê, dus weet jy wat, Wikkie, wanneer ek 'n ou toppie is, ja, ek sê, wanneer ek so 40 is, wil ek 'n Harley Davidson hee. My vrou kyk vir my, en sy sê, jy is nie ver van 40 af nie, hoor. Toe besef ek, ek dink was so 36, 37 by die tyd. Maar ons het hierdie prentjie wat ons wil hê. I want to retire by the time I'm 40. By the time I'm 50, I want to have achieved this. By means, I want to make my first million by the time I'm 30. I saw a YouTube video, I didn't watch it, but I just saw a video, how to retire by the age of 35. Sure, hallelujah. Wat gaan jy dan doen? Success, fame, and fortune. And there's nothing wrong with wanting to develop a legacy for your children, an inheritance for your children. Maar soos Pastor Konins hier eendag gesê het, hy sê, as jy fortuin opbou, as jy hierdie geld opbou vir jou kinders, maar die hand van God is nie op daai fortuin nie, it's going to be destructive towards your children. It's not going to be a legacy. It's going to destroy your children. But then my question to you is, we spend these years trying to chase success, but what is your definition of success? What am I trying to say? I'm trying to say, give the best years of your life to God. Invest your life into the kingdom of God to God and His kingdom. Invest your time, invest your energy, invest your passion into the things that God has said you must do. I'm not saying you must enter into full-time ministry and become a missionary. No, dis nie wat ek sê nie. But I'm saying your focus, your passion, your energy, your time is invested in the correct place. Ek en Stefan was besig om te praat gister oor besigheid met Christen mense en goed is soos dit. En een van die probleme met ouens in die voltydse bediening, as hulle begin met 'n besigheid of met besigheid, is die fokus, hulle weet nie hoe om te fokus op God in die bediening en 'n besigheid hardloop nie. En baie besigheidsmense weet nie hoe om in besigheid te wees nie en om God op God te fokus. Because it's a worldly system. When I'm in business, when I'm at my work, there's no God. I'm at work. Dis hoe dit werk. But how am I investing into the kingdom in my workplace? How am I establishing the kingdom through my work? We've got to become creative and think out of the box. The kingdom of God is not just about evangelism. That's our perspective of if I need to advance the kingdom of God at work, I need to evangelize people.
That's such a small part of the kingdom of God. The kingdom of salvation is the entrance point for the kingdom of God. The kingdom of God is a whole society of education, philosophy, politics, health and welfare. It's a whole realm. It's a kingdom. Do you think there would be no governance if it was just God? If it was just the kingdom of God? No, there would be government. God, even in the kingdom of heaven, God sets you up in responsibility over cities. He puts leadership in place. There would still be a municipality if it was just God's kingdom and not a worldly system. Because someone has to throw out the rubbish. Somebody has to collect it. Somebody has to put in water pipes. It's not a worldly thing. Maar wat ek sê is, waar investeer? Belê, dankie. Investeer is ietsie wat die kokkerotte doen. Waar belê jy jou tyd? Waar belê jy jou energie, jou passie, jou visie? En wat sit jy dit? Does it have eternal rewards? Does it have an eternal impact? Vra jouself, dit wat waarmee ek nou besig is om te doen, does it have an eternal impact? Wanneer ek weg is, gaan het nog steeds aangaan vir die koninkryk. Halleluja. I encourage all of those of you who are in a secular work, think out of the box. If God put you there, it's for His glory. What is the glory that is being displayed? And it's not just your Christian character. We are so small-minded when it comes to how to expand God's kingdom and how to glorify His name. Because many people, as I say, either have telling people about Jesus, evangelizing, or showing that I'm a good Christian person. No. How about setting certain principles down, modeling a certain way of psychiatry, of teaching, of being a doctor or a physiotherapist or a carpenter, that you model a certain integrity, a certain way of doing things, a certain way of excellence, that people look at the sons and daughters of God and say, these are the type of businessmen I want in my company. Because of the way they do that they do. Is there a psalm at me? Okay, I'm going on a bit long with that one. Die tweede stukkie van hierdie deel van ons lewe is, some of us may be there, some of us may already be past there. In English it's called a midlife crisis. wat's it in Afrikaans? Die laaste woord is krisis. Wat is die ander een? Midlife crisis. Het die Afrikaans mense nie 'n woord vir dit nie? Jo, ons kry dit nie. For those who are still younger and don't know what a midlife crisis is, you maybe heard the term. But a midlife crisis is when you come to a place in your life and you start to think, yes, ek is nou 40 of 46. Ek is 43. I'm now at this point of my life. And the question that comes to your mind is, what have I achieved? If I look at my life, if I look at everything I've done, what have I accomplished? What can I say, this is what I have done? That's a midlife crisis. Because many people call it a crisis because they look back and they think they've achieved nothing. I look at my life and I have nothing. I don't want to call it a midlife crisis. For me, it's a midlife evaluation and opportunity. I believe it's very good. I went through mine quite early. Because I'm at a place in my life when I'm still going through it, I don't know, but not so much anymore. But I looked and I said to myself, I'm 40 now. What have I done with my life?
If I evaluate myself according to the world standards of achievements and success, I'm an utter failure. I'm a complete failure. Because 2003, 17 years down the line, I'm still employed in the same business. I love my brother. He's fantastic. And he's done very well for himself. He's got a good business, everything. I mean, he earns maybe 10 times, 15 times my salary. So if I had to evaluate myself according to the world's definition of success, I'd look at him and I'm like, I'm a failure. What have I done? But even in a ministry context, I looked at myself and I'm like, I'm old enough to have my own ministry. I've had so many opportunities. I could be pastoring my own church, and people have evaluated me this way. But then I ask you again, wat is die definisie, jou definisie van sukses? Because if it lies in those things, we are completely off target. What is your definition of success? What have you achieved? Let's look at Paulus. So as Grant says, he's a good role model. In the book of Philippians, if you have your Bible. Philippians chapter 3. So considering it's only the English people that have midlife crises, I'm going to read in English. How's that? Because they're the only people who need this ministry. And we're going to start from verse 7. But what things were gained to me, these I have counted loss for Christ. Yes, indeed, I also count all things loss for the excellence of the knowledge of Jesus Christ my Lord, for whom I have suffered the loss of all things. I count them as rubbish, that I may my gain Christ, and be found in Him, that I may gain Christ, and be found in Him, not having my own righteousness, which is from the law, but that which is righteousness through faith in Christ, the righteousness which is from God by faith, that I may know Him. Everyone say, that I may know Him. That I may know Him in the power of His resurrection, and the fellowship of His sufferings, be conformed to His death, if by any means I may attain the resurrection from the dead. Not that I have already attained or am already perfected. I am not perfect. But I press on, that I may lay hold of that which Christ Jesus also laid hold of for me. Brethren, I do not count myself to have apprehended. But one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forward to those things which are ahead, I press towards the goal for the prize of the upward call of God in Jesus Christ. That was Paul's focus. When he had his midlife crisis, he looked back at his life, all of his achievements, and he had achieved everything in his field. He considered it all rubbish, that he might know God. When you evaluate your life, when you take a look at your life, what is your measurement of evaluation? How do you evaluate your life and what you've achieved in life? Because at the end of the day, your achievements must have eternal value. Your evaluation is, what have I achieved that is eternal value? Because we're not living this life. Once you die, you die. And eventually, even the most wealthy businessmen, etc., I mean, the Rockefellers are still a very influential family, but they're not as important as they used to be. That legacy, a human legacy dies out. Civilizations die out. You can build Rome that spanned the entire world. It will die out. Civilizations end. So when we look at man-made achievement, man-made success, it will all die out, Ruth. What have you achieved and what have you established that has eternal value? That I may know Him.
that I may be found in him. If I know him and he knows me, and I am where he said I must be, and I am doing what he said I must be doing, I've achieved success. Irrelevant of what my financial situation looks like, etc., etc. When I look at what I have, I don't have success in the way that the world sees it. But I believe to the extent that I know God and God knows me, I am where God has put me. When I first came to Creare, I'm like, Lord, can anything good come out of Bloemfontein? You know that scripture? We found the Messiah and he's from Nazareth. Nazareth. Can anything good come out of Nazareth? But I am where God said I must be, doing what God said I must do. When I look at my quality of life, we evaluate quality of life in one way. But if you're in Uganda, in a village in the north of Uganda with no electricity, no nothing, they evaluate success in a totally different way. We evaluate success in what my bank balance looks like, how many cars I have, etc., etc. They don't evaluate it like that at all. So these measurements of success are relevant to your culture, your upbringing, your social standing, whatever it may be. But when it comes to this, do I know God? Does he know me? Am I in him? In his righteousness? And am I doing what he said I must be doing? Where my servant is, where I am, there my servant will also be. That's success. Irrelevant of the rest. Hallelujah. So we've started with the prime of life, midlife crisis. The very end of this age is looking back at my life and saying, I wish. I cannot tell you how many appointments I've had or how many discussions I've had of people approaching the end of the prime of their life. And saying, you know what, when they looked at, especially when I was much younger and I was running around for Creare all over the country, I wish I could have done something like you, just to live for Christ at that age. It's just such an inspiration. I wish I'd done this with my life. I wish. Do you want to be at the end of the prime of your life saying, I wish I'd done this for God? I wish I'd achieved this for God. I wish I'd advanced the kingdom in this way. I wish. Don't live a life of I wish. How many people at the end of their prime or in their older age are living with regrets of what they should have done instead of spending all my time, like I said about this lockdown. We've begun to evaluate what is important. Family. How many people evaluate their, at the end of life and say, I wish I could have spent more time with my family and less time with my job. People approaching this area, I've got a question for you. What do you wish you could have done? I love that saying, if it was your last day on earth, what would you do? If it was your last day on earth for John Dean, what would you do for God? That's what you should be doing. Do you hear what I'm saying? That's what you should be doing then. Evaluate your life in this way. Then you will come to the end of life I love the over 60s because I think life is quality at that time. When you know God and be walking with God in such a way, you can live a fulfilled life, not only in the youth of your life, or the prime of your life,
living a satisfactory, fulfilled life. But then at the end of it all, you can look back and it's like, ah, yes. But in this time, what does Paul say? In this age group, in this generation, one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead, I press towards the goal for the prize of the upward call of Christ Jesus. May it be in this season of your life of vision, of passion, of energy, may you be pressing into that goal to achieve that prize. May everything else be secondary. Blessing will follow you. Seek first the kingdom of God and His righteousness. All these other things will follow. But let your focus be Christ. Amen? Amen. Thank you. Goeiemôre. Kom bly wees, hulle het gesê, small, medium en large nie, good, the bad and the ugly nie. So. So, vanoggend het ek die voorreg om bietjie met die meer oueres van daar te gesels. Konrad het nou gepraat, lyk my ek moet nou met die ouens praat wat almost home is omtrent, soos wat hy dit gesê het, maar en dit is baie onregverdig om te praat van kos, as julle weet ek is honger, en dan praat julle van steak and kidney pies grand, so, maar ek het vanoggend ook aan kos gedink, en ek het 'n paar goed saamgebring vanoggend. Ek het hier so soplepel, ne, of sop vir jou, en ek het hier so 'n mes, en hier so 'n teelepel, en 'n vurk, en gewone mes, hierdie is 'n baie skerp mes, dit is my vrou se mes, sy het al baie keer haarself raak gesny met hom, vlamskerp, maar hy werk goed vir biltong, en vir daai dik steik, met sy ouders gaan jy so een nodig hê, so kry al vir julle so ene. Maar die ding van hierdie gereedskapstukke wat ek hier voor my het, is, die een van hulle is die selle nie. Party is klein en maar en mooi. Ander is bietjie meer groterig. Ja. Maar elkeen van hulle het hulle spesifieke doel. En ek dink, dit waaroor ek wil praat met die meer ouer mense vandag, is partykeer dan voel jy maar, jy weet hom nou nie, jy hoor van hierdie sterk jong manne wat voorvat, en hierdie jong mense, en hulle doen hulle ding, en weet, hierdie ander mense wat nou baie ouderdom is, waar hulle nou deur 'n paar goeders gaan, maar jy's nou al bietjie gevorderd. Jy's nou nie meer lus vir nonsens en vir dingetjies nie, en partykeer dan voel 'n mens irrelevant. Maar ek wil vanoggend sê dat, weet, ons hoef nie ons vas te staar in die klein jong lepeltjies van vandag nie. En die mooi virke nie, jy is dalk vandag ou soplepel, nie ou soplepel nie, maar het gaan nou lekker wees, ne? Maar gaan kyk nou net vanmiddag as jy by die huis kom. Ek weet nie of het nog traditie is in party huise nie, maar op Sondag het ons altyd pudding gekry. Gaan probeer nou jou pudding eet met 'n mes en 'n vurk. Jy het 'n lepel nodig. Jy het 'n lepel nodig. Nou, 'n lepel gebruik jy nie elke dag nie, net op spesiale geleenthede. En dis die ouens wat al 'n paar kilometers agter die blad het. Jy voel dalk nie, jy's elke dag nodig nie, en jy voel dalk so 'n bietjie, maar as daar 'n spesiale geleentheid kom, dan is jy baie, baie, baie belangrik. En ek wil bietjie lees uit Romeine 12 uit, van vers 4 tot 8, en het sê, want soos ons in een lichaam baie lede het, en die lede nie allemaal dieselfde werking het nie, soos hierdie instrumente hier voor my, so is ons allemaal saam een lichaam in Christus, en elkeen afsonderlik lede van mekaar.
en ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. Is dit profesie na die maat van die geloof, of bediening in die werk van bediening, of wie leer in lering, of wie vermaan in die vermaning, wie uitdeel in oprechtheid, wie een voorganger is met ijver, wie barmhartigheid bewys met blymoedigheid. So allemaal van ons het verskillende funksies, en ek het in een ouse hart raak een ou nooit oud nie, jy voel altyd jonk. Ek het eers achtergekom, ek is bietjie ouer, een dag toe ek een hekkie geswys het, en ek wou so oorspring, en Karina, wat toe nog een studentie was, het gesê, oom, dink oom, dis wys. Toe kom ek achter, ek is nie meer so lonk, of ek vertoon nie meer so jonk, soos wat ek voel nie. Deesdae voel ek ook nie meer so jonkie, maar ok. So, dit is die een ding, ons allemaal het een genadegawe, en ons allemaal het een rol om te speel. Ek het nou maar net gedink, as ek nou met my kinders, hulle, ek krijg die klein bakkies yoghurt, waarvan hulle te veel van eet, maar as jy nou so'n bakkie yoghurt met die vark probeer eet, gaan dit mos nou nie werk nie. En as jy nou hierdie groot lepel daar indruk, dan gaan hy ook nie pas nie. So vir een klein bakkie yoghurt het jy een klein lepelkie nodig, en elke een van ons het een funksie. En ek wil graag lees die eerste ding waarover ek wou gepraat het, en waarover ek klaar gepraat het, is ons het mekaar nodig. Ons kan nie meer sê, ons het mekaar nie nodig nie. Voor alles, as jy al so'n bietjie gevorderd is, ons het mekaar nodig. Ons het so'n rukkie terug, het ons een bediening begin, en ek weet nie of die ouwens dit nou meer gebruik maak na COVID en so nie, maar ons het vir die jonger ouwens gevra wat goed is met lande, of hulle bietjie die ouwer mense kan gaan help om een lig om te ruil, of om ietsie te doen, op een leer te klim, of sulke goeders wat daar nou baie keer daar gevaarlik kan raak, deesdae. Dis om te wys, ons het mekaar nodig, en saam sal ons wen, is die tweede punt wat ek wil sê. Ek wil lees uit Exodus uit vers Exodus 17 vers 12. Nou, as jong man was Moses nogal redelik, hoe kan ek sê, ook interessant, hy het hier meer aan hom gehad, hy het een ou gepiets, soos wat Grant sê, maar hy het hom nie net half bewusloos, hy het sommer ou doodgeslaan, so hy het kracht gehad, hy was jonk, hy was een leier, hy was een man van formaat, maar hierdeur, Exodus lees ons, ou, Moses het begin, bietjie ouer raak van daar. En in Exodus 17 vers 12 het Moses, was die strategie dat Moses het nie meer gaan veg daaronder saam met die jongmanne nie. Die jongmanne het gaan veg, maar Moses het bo op die berg bly staan met die staf van die Here in sy hand. En op een stadium het Moses sy arms begin moeg raak. Die Afrikaans sê sy hande het swaar geword. Nou, julle weet mos mense, hande is mos altyd dieselfde gewig. Het is nie asof jou hande swaar word nie, maar dit het vir hom begin voel asof sy hande swaar word. So, sy arms het begin moeg raak. Hy was al oud van daai, hy was al so bietjie, hy was nie meer vandag sy kind nie. En telkens as Moses sy hand ophou, was Israel die sterkste. Maar as hy sy hand laat sak, was Amalek die sterkste. Maar die hande van Moses het swaar geword. Daarom het hulle 'n klip geneem en het onder hom neergelê, dat hy daarop kon sit. En Aaron en Hur het sy hande ondersteun, die een diskant en die ander aan die ander kant. So het sy hande dan vasgebly tot sononder. En Joshua het Amalek en sy volk met die skerpte van die swaard 'n neerlaag toegebring. Met ander woorde, Moses het moeg geraak. En nou kon die jong mense gesê het, "Haai, julle het julle gesien oom Moses. Hy is besig om oud te raak, hy gaan hom maar verskriklik agteruit, jong. Kyk vir Moses, jong, hy is nie meer so fiks en sterk nie. Hy sit hier en die ander arme ouens moet gaan oorlog maak. Jong, ons kort iemand wat beter kan praat, hy hakkel al hoe meer. Moses kan nie meer sonder sy staf loop nie.
Dis als goed is wat die jong manne kon gesê het, van Moses. Maar weet jy, as Moses sy arms nie in die lig was nie, dan die hele volk verloor. Die jonges, die al die manne sou verloor het, as een man sy arms nie in die lig was nie. En dit is ons plig, ons allemaal se plig, om te begin besef dat ons mekaar nodig het. En net as jy vandag dalk, en ek praat dalk seker met die mense wat vandag nie by die diens kan wees nie. As jy dalk vandag daar in jou huis sit en jy dink, joh, dis nou net die jong mense wat mag kerk toe gaan, en die jong mense wat saam kuier, en ek sit dalk hier so, en ek kan nie eers uit my woonstel uitgaan nie, ek sit vastgekluister, en ek weet nie of ek meer veel kan doen nie. Ek wil vandag vir u in besonder sê, dat u is baie spesiaal. En ons het nodig vir u om die hande in die lig te hou. Ons het nodig vir u om sterk te staan in gebed, vir die jong manne, vir die ouens daar buiten, vir ouens soos ek wat die woord bring. Ek kan het nie doen as ek nie een goeie voorbiddingspan het nie. Ek het mense om my, ou mense, ouer mense is ek, wat vir my intree, wat vir my vra, waarvoor kan ons vir jou bid? En wanneer het rof gaan partij keer met my, dan bel ek hulle en sê, hoor, bid vir my. En op een dag, wanneer het voel asof het net so een lekker dag is, wat alles net, ek voel sommer net energie en kracht vir die dag, dan weet ek, dit is die intercessors, daar die mense wat hulle arms in die lig hou vir my, dat ek kan vorentoe gaan. Ek wil graag weer die getuienis deel toe ek nog bietjie jonger was en op 'n toerspan was, het ons by plekke gaan toer en ek het my getuienis gegee by 'n plek en toe te het dan nie vir my gesê, hoorie, maar ek ken vir jou, jy is mos Emiel van Vicksburg, daar, die Vrystaatse wereld. Sê, ja, Tannie, dis ek. Sy sê, joh, weet jy wat, ek het eendag jou ma raak geloop in 'n winkel in Bloemfontein, toe ek gaan inkopies doen het, en ek het vir haar gevra, hoe gaan dit met jou? En sy het vir my gesê, weet, dit gaan nie baie goed met my seun nie, ek was baie, baie depressief gewees op skool, en baie maarder, ons voordele. In elk geval, en sy het met my ma gepraat oor my, en my ma het gesê, weet jy, dit gaan nie nou goed met my kind nie, maar ek sal nooit ophou om vir hom te bid nie. En jy sit dalk vandag hier, of dalk by jy huis, en sê, wat kan ek toch doen hier waar ek sit? Bid. Bid. Bid vir ons jong mense, bid vir ons generasie. Ons het daai gebede nodig, sonder julle gaan ons het nie maak nie, so asseblief, bid vir ons. En dan wil ek afsluit met die volgende skrif in Joel 2, vers 28 tot 29, het sê, en daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle ou mense drome droom, julle jongelinge gesigte sien. Julle ou mense drome droom. En ek wil sê, baie keer dan word ons vastgevang in ons droom van hoe dit was, toe ons nog jonk was, maar ek geloof die drome waarvan hier gepraat word, is drome wat God vir ons wil gee oor die toekoms, oor hoe dit gaan wees. En dat ons dit moet inbid vir die jong mense van vandag, en sê, Here, ek droom van 'n land waar allemaal u ken en u dien. Here, ek droom van 'n land waar geregtigheid seevier. Here, ek droom van om te sien hoe mense oor grense heen hande vat. Ek droom van vrede. En ek glo, dit is die drome wat die Here vir ons wil gee, vir u en vir my vandag, en vooral vir u daar by die huis, en daar die drome, wanneer u daar die drome het, om dit te bid, dat die Here dit sal so wees. Ons het dit so baie mooi vir oggend daar die lied gesing, van die Here se seën, en dat ons is, ons generasie en die mense daar by die huis, die ouer generasie, hierdie drome sal begin inbid oor ons land, inbid oor ons volk, inbid oor die jeug, inbid oor die leierskap van ons land. Ons het nodig dat daar vir ons gebid word, en ons het nodig as ons sien, ek wil nou nie sê ons as jong mense nie, maar as ons as hierdie generasie sien, daar is dalk iemand van die ouer generasie wat moeg is, bring vir hulle stoel nader.
as ons sien, daar is iemand van die ou generatie wat in een rij staan, kom ons maak plek vir hulle om eerste te gaan. Kom ons bewys eer aan die mense, soos wat die mense eer bewys het hierso aan Moses, wat moe geraak het. Net omdat mens dalk oud en moeg voel, beteken dit nie dat jy nutteloos en waardeloos is nie. Jy is daar die lepel vir daai spesiale geleenthede, en ek hoop regtig dan vanmiddag 'n spesiale geleentheid wees na middagete. Ek sien baie uit na daai spesiale geleentheid, my lepel is reg, en ek het roomys in die yskas gesien, so ek gee nou nie eintlik om vanmiddag wat my middagete gaan wees nie, ek gaan nagereg hê, en ek gaan hierdie lepel gebruik, en elke keer wanneer ek 'n lepel gebruik, gaan ek bid vir ons ouer generasie mense, wat baie keer voel, hulle is nie altyd nodig nie, maar julle is so nodig, en ek wil net vir oggend afsluit, en ek wil vir ons bid, dat ons sal besef, dat ons mekaar nodig het, dat ons nie mekaar kan afskryf nie, dat ons nie vir mekaar kan sê, man, ek het jou nie nodig nie, ons kan aangaan, maar dat ons sal besef, ons is soos die volk Israel, wat regtig iemand nodig gehad het, om by die Here te hoor, en by die Here in te trek, en in gebed te staan, en vast te staan in geloof, sodat die oorlog gewen kan word. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Vader God, baie dankie, dat ons net vanoggend kan kom, en voor u kan kom, ja, net stil raak, en sê, Here, ons wil u loof en prys, omdat daar krag is in eenheid. En Here, ek wil net bid vir elke deel van u liggaam vandag, of dit die jong generasie is, en of dit die ouer generasie is, en of dit die generasie, ouer generasie is. Here, wil ek net kom bid, en ek wil sê, Here, kom lei ons deur die gees, om so in eenheid te wandel, dat mense sal kan sien, aan hoe ons onsself handhaf, dat ons u kinders is, dat ons u dien, en dat ons u lief het. En Here, ek wil bid vir die ouer mense daar buite, wat se arms dalk swaar is in hierdie oggend, wat se hande dalk moeg is, Here, wat dalk nie meer so mooi kan hoor, en mooi kan sien, en mooi kan loop nie. Here, ek wil kom en ek wil bid, Vader, dat u vir hulle in die gees sal versterk. Ek wil bid, Vader, dat u in die gees daar die mense om hulle sal plaas, wat hulle sal maak sit, en wat hulle arms in die lug sal hou, en ek wil ook sommer net vandag kom en ons sê, Here, in die gees wil ons net elke moe arm vandag oplig voor u. Here, en u woord sê, dat selfs jong manne, in die vleer van hulle lewe, struikel en val, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Here, en ons wil ook sommer bid vir al die jong manne, die jong mense, die jong generasie, en watter generasie ook al vandag, Here, wat as daar iemand is wat vandag net voel, my arms is swaar, ek sien nie meer kans, wil ons net kom in die gees, as gemeente, en ons wil net hulle arms oplig, en ons wil net sê, ons is hier vir julle, ons ondersteun julle in gebed, Here, ons gebede gaan uit vir daardie mense, wat vandag dalk depressief voel, wat vandag dalk teneergedruk voel, wat vandag dalk geïsoleer voel, in die naam van Jesus, pleit ons, Here, dat die Heilige Gees hulle sal versterk, nou, soos wat hulle hierdie woord hoor in die naam van Jesus, dat hulle die versterking sal ervaar, Vader God, en dat hulle met hulle oë sal sien die oorwinning wat daar is. Here, dat wanneer hulle hierdie drome kry, wanneer hulle bid vir jong mense, Here, dat hulle sal sien op die nuus en in die tydskrifte, dat hulle sal sien, maar hier is iets besig om te gebeur. Here, dat hulle sal begin weer nuwe hoop kry, Vader, om te weet, Here, dat hulle het ingetree, hulle het gebid vir dit, Vader God. Here, en daarom wil ek ook sommer net vir oggend ook bid vir the voice of the fetus. Here, daar waar daardie jong mense nog nie eers die geleentheid gegun word, party van hulle, om die lig te sien hier nie. Here, ons wil bid, Vader, dat u in elke persoon sy hart sal werk. Ons wil bid vir hierdie sinnelose moord van jong lewens om tot 'n einde te kom in Jesus se naam, Vader God. Ons kan nie ons voedsel geniet sonder al die gereedskapstukke op die tafel nie, van die klein lepeltjie tot die groot vurk, tot die groot lepel, tot die skerp mes, Here. En dit is hoe die liggaam is, Here. Elkeen van ons in die liggaam het 'n ander funksie, en ons wil bid, Vader, dat elkeen net vanoggend hulle mandaat, hulle funksie sal opneem, en Here, dat hulle bemoedig sal wees
met die feit dat ons allemaal saam die familie is en familie is in Christus. Ek loof en ek prijs u daarvoor vir oggend in Jesus' naam en in daardie naam alleen. Amen.